Welkom by die Brakpan selfverdediging. Vandag leer ek julle van die, hey, daar's Steve Hofmeyr rooftaktiek. Ken julle daai ene? Nee. Dis hoekom ek hier is, om julle te leer, want julle wil nie hê wat met my gebeur het, met julle gebeur nie. So ek was by 'n rugbywedstryd. Hier so lekker worsbroodjie in die een hand, Coke in hierdie hand. En daar gat ek, geniet my lewe en ek hoor net, hey, daar's Steve Hofmeyr en ek kyk. Daar's nie 'n Steve Hofmeyr nie. Daar's my broodjie en my Coke weg. My Reynold Koot se sleutel weg. So ek gaan julle nou leer om julleself te verdedig. So, ek kort 'n vrywilliger. Kom. Wie moet my help? Meisie, nee, ek sal jou seermaak. Ja, laat ek 'n bietjie sien, Nee, want sit jy lyk of jy gaan asma het. Ek kan nie nou moet sit met 'n lawsuit ook nog nie. Kom, staan jy 'n bietjie, kom. Ek dink jy moet dalk net weer sit. Mens kan nie sulke lang skelms in regte lewe nie. Sit. Wat van hierdie meneertjie? Jy lyk mos nou reg. Kom, staan op. Kom. Nee man, kry bietjie lewe. Staan nou net hierso, né? Nee my magtig, staan op een plek. Stap net hier. Jy loop nou in die mall. Lewe is lekker. Borsbroodjie in hierdie hand, Coke in daai hand. Nee, lewe is goed. Jy stap nou daar. Hier kom ek. Hey, kyk daar Steve Hofmeyr. Kosie, daar's Steve Hofmeyr. Ja. Nee, maklik soos dit. Vat daai. Klaar. Worsbroodjie, jou Coke, alles gesteel, jou beursie, sleutels, alles, hè? Sien jy hoe maklik is dit? Gaan sit. Jy moet fokus, Kosie, nie vir Steve kyk nie, want hy is nie regtig daar nie. As jy wil weet hoe om jouself regtig te verdedig, woon een van AfriForum Jeug se selfverdedigingsklasse by en leer by van die beste. Alright, so enige vrae? Jy's bang hier na agter. En wat as dit regtig Steve Hofmeyr is? Dan hardloop jy. Daai man is gevaarliker as 'n granaat wat sy pen uit is. Hoor jy my? Jy hardloop.